In hierdie week se AMT John Deere graanprys oorsig moontlik gemaak deur John Deere, FieldNet, Pivot Watch en Rand Agri, gaan kyk ons hoekom die rentekoers aankondigings in die FSA en plaaslik 'n belangrike rol kan speel in graanprysbewegings terwyl China teruggekeer het na die mark en begin soja aankope doen het. Als in hierdie week se episode, so dit nie misloop nie. Die rand versterk na R17.75 per Amerikaanse dollar. Die afgelope week het die hoof van die Federale Reserve in Amerika 'n melding gemaak dat die FSA-inflasiekoers nader aan 2% beweeg het, wat baie optimisme gebring het dat daar wel rentekoersverlagings gaan plaasvind op die 18de September, wat dan die dollar laat verswak het en dus die rand as gevolg laat versterk het. Plaaslike inflasiesyfers het sedert Februarie van hierdie jaar gedaal en is op die laagste vlak in die afgelope 3 jaar. Dit, tesame met die hoër moontlikheid van laer rentekoerse in die FSA, verhoog natuurlik die waarskynlikheid dat ons ook 'n daling in rentekoerse kan sien op 19 September. Die vraag is natuurlik net, gaan dit 'n 25 basispunt of 50 basispunt verlaging wees? Die Brent oliepryse verhandel hoër op $79.76 per vat. Die prysverhoging word meestal toegeskryf aan toenemende konflik in die Midde-Ooste, wat oliebeskikbaarheid natuurlik uit die area uit kan beïnvloed. As jy die jaar 'n draai by Nampo Kaap gaan maak, moet jy nie die Zematic stalletjie misloop nie. Hulle is by standplaas 119 en kan presies vir jou dan wys hoe FieldNet Pivot Watch jou lewe gaan makliker maak. FieldNet Pivot Watch moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Die nuutste witmieliespotprys styg week op week na R5.392, terwyl die Julie 25 prys daal na R3.867 per ton. Die geelmieliespotprys daal week op week na R3.950 per ton, terwyl die Julie 25 prys daal na R3.675. In die 2024-25 bemarkingsseisoen kan ons sien dat daar 4.8 miljoen ton se geelmielies gelewer is en 4.7 miljoen ton se witmielies, wat tot dusver 70% en 74% onderskeidelik van die huidige oeskatting opmaak. As ons dit wel vergelyk met die 2023-24 seisoen, is daar 36% minder witmielies en 21% minder geelmielies gelewer tot op hede. Die sojaboonspotprys daal week op week na R8.485, met die Mei 25 prys wat styg na R7.615 per ton. Die sonneblomspotprys styg week op week na R8.950, met die Mei 25 prys wat daal na R8.650 per ton. Ons is nou in die 25ste week van die bemarkingsseisoen vir sonneblom en sojabone en sien ons dat ongeveer 96% van sojabone se verwagte tonne gelewer is, terwyl 95% van sonneblom gelewer is. As ons die totale tonne gelewer vergelyk met laas jaar, is daar ongeveer 35% minder gelewer en 12% minder sonneblom. Die koringspotprys daal na R6.200, met die Desemberprys op R6.117 per ton. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban styg laasweek na R5.590 per ton, terwyl die produsente invoerpariteitsprys van uitgedopte Argentynse grondbode verder daal na R28.100 per ton. Die katoen invoerpariteitsprys styg na R9.940 per ton. Baie dankie Johan. Seaboard mieliepryse bly steeds in 'n afwaartse tendensie afgelope week weens die verwagte groot oes wat nou voorlê vir die Amerikaners. Sommige analiste in Amerika voel egter dat die mielie en soja markte kan terugkeer na die vlakke wat ons van 2014 na 2020 gesien het, waar daar baie minder volatiliteit in die markte was, meestal weens vraag wat laer gebly het en aanbod wat hoër was, as ons dit natuurlik vergelyk met die periode van 2020 tot nou. Sojapryse is ongelukkig in dieselfde bootjie as wat mielies is, met 'n groot oes en baie volumes wat nou na die markte kan kom.
Ons het wel gesien dat China laasweek weer begin invoer het vanaf die VSA, wat dan so klein bietjie goeie nuus was, maar dit het ongelukkig nog nie regtig 'n effek op pryse gehad nie. Analiste is egter onseker of hierdie aankope genoeg gaan wees om pryse te ondersteun, gegee die geweldige groot oes wat verwag word en natuurlik die feit dat daar steeds baie graan in silo's op plase lê. In die koringmark het Frankryk gerapporteer dat hulle huidige oes die kleinste kan wees sedert 1980. Hierdie nuus het ook nie 'n werklike effek op pryse gehad nie en bly die CBOT koringprys in 'n afwaartse tendens. Die swakker dollar van die afgelope paar weke maak die Amerikaanse graan en oliesade dan nou ook goedkoper en wêreldwyd meer kompeterend, wat moontlik uitvoere kan aanhits en ten minste van hierdie groot oes tot 'n mate kan absorbeer. Plaaslik het die wisselkoers steeds die grootste effek op SAFEX prysbewegings, aangesien daar nie noodwendig nuwe nuus in ons plaaslike mark op die oomblik is nie. Sou die FSA hulle rentekoersverlagings aankondig in September, kan ons moontlik sien dat die rand verder versterk, wat druk op ons plaaslike pryse natuurlik kan plaas. Sou hulle egter dit nie verlaag nie, kan die rand weer verswak en pryse weer ondersteun. My gevoel is dat die rand wel op 'n sterker vlak kan bly tot en met 19 September en dus geelmielie, soja, sonneblom en koringpryse onder druk kan hou. Daarna kan die rand moontlik weer bietjie terugsak. Mieliepryse behoort egter nie veel deur hierdie prysbewegings geaffekteer te word nie en behoort stelselmatig opwaarts te neig soos ons na die einde van die jaar beweeg weens tekorte, nie net hier nie, maar ook in Zambië en in Zimbabwe. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde, leidende groothandelgraan en oliesaadhandelaar in die Suid-Afrikaanse landbousektor met hulle bedrywighede wat die hele landbouwaardeketting oorbrug. Van plaas tot verbruiker. Rand Agri laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Nicolas wat sy siening oor die markte met ons nou gaan deel. Goeiedag almal en welkom by die weeklikse SAFEX markoorsig. Dis vandag Maandag 26 Augustus en die fokusarea vandag is weer die dollar-rand wisselkoers en dan gaan ek aandag gee aan twee spesifieke kommoditeite op SAFEX en dit is koring en geelmielies. Dis die twee kommoditeite wat die meeste aksie oor die laaste week gehad het en wat daar miskien die meeste is om oor te gesels. So vir al twee daai kommoditeite gaan ek praat oor die FOB-pryse en dan ook 'n moontlike prysaksie op SAFEX. Ek wys hom op die skerm ook daar die agenda vir die dag. Ons begin weer te praat oor die dollar-rand wisselkoers. En ek wys op die skerm daar die weeklikse bewegings oor die laaste 3 jaar. Soos jy kan sien op die skerm daar, dis al meer as 'n jaar gelede wat die rand so sterk teenoor die dollar was, en is natuurlik iets wat redelike groot druk op SAFEX gesit het oor die laaste week of 2. Die vraag is nou, waarheen verder vorentoe? So my gevoel is, ons gaan redelik sywaarts verhandel tot 18 September. Op 18 September is die Amerikaanse Federal Reserve 'n rentekoers besluit, en die verwagting daarso is dat die rentekoers verlaag gaan word. Sou die rentekoers verlaag, sal die rand bietjie verder versterk teenoor die dollar. As die Amerikaanse rentekoers op daardie datum nie verlaag word en net konstant gehou word, dink ek gaan ons 'n redelike vinnige terugkeer kry en ek dink ons gaan redelik vinnig weer bo R18 per dollar verhandel. So die wisselkoers is 'n redelike groot drywer gewees oor die laaste weke, maar my gevoel is, soos ek sê, ek dink ons is op 'n redelike stabiele vlak tot 18 September. So 18 September is 'n baie belangrike datum vir wisselkoerse, baie belangrike datum ook natuurlik vir SAFEX pryse. Koringpryse. So ek wys op die skerm daar die FOB pryse vir koring van Australië en ook van Oekraïne af. So ons voer redelike tonne in van Australië, nie so baie van Oekraïne nie, maar die koringprys van Oekraïne is 'n redelike groot faktor wat die pryse beïnvloed van Poland en Lithuanië en ander Europese lande waar ons wel vanaf invoer. So as ons net kyk na die FOB-pryse veral van Australië, dan is ons op die goedkoopste vlak oor die laaste 3 jaar. So dit sê vir my natuurlik, jy weet, soos meeste inligting is klaar ingefaktor in daardie prys in, en die sensitiwiteit vir prysbewegings verder vorentoe is definitief meer aan die bokant as op dan die onderkant toe is. As ons kyk na die pryse van FOB-pryse in Oekraïne, dan sien ons baie meer wisselvalligheid. Dit is natuurlik te doen met die oorlog wat in die gang is tussen Rusland en Oekraïne. En wat ons ook van daai prys kan sien, dit is 'n redelike lae vlak wat dit op die oomblik verhandel. En dit soos met die Australiaanse FOB-pryse, is die sensitiwiteit definitief verder boontoe as wat dit ondertoe is. So die groot bewegings wat ons gaan sien in 'n kort termyn as dit begin beweeg,
is waarskynlik meer 'n stygings in die prys as wat dit is 'n daling in die prys. Ons kyk dan na koring soos hulle verhandel op Safex. Ek wys op die skerm daar die Desember 24 koringkontrak. Die sluitingsprys vandag was R6.117 per ton. So die koringkontrakte was oor die laaste week redelik sywaarts, alhoewel daar baie druk op die pryse was. En die druk kom natuurlik vanaf daai goedkoop FOB-pryse en dan ook die sterk rand af. So by gevoel is as mens net kyk na prysaksie op Safex, is die ouens is nie gretig om te verkoop op hierdie vlakke nie. So die ouens bly optimisties op Safex. Dit sê vir my as daar 'n terugkeer is van FOB-pryse wat opgaan of die rand wat gaan devalueer, dan gaan ons 'n redelike vinnige terugkeer kry na daai R6.300 'n ton. As ek 'n ou is wat met verkoop of met prys op Safex op koring, sal ek self ook 'n bietjie meer optimisties wees en ek sal uithou en wag vir daai R6.200, R6.300 per ton vlakke. So koring sal ek sê op die kort termyn is die moontlike beweging meer aan die bokant as op aan die onderkant toe is. As ons net kyk op die grafiek daarso, ek wys hier die vlakke waar binne ons verhandel oor die laaste paar maande. En ons kyk na 'n moontlike opwaartse beweging van R380 'n ton en 'n moontlike afwaartse beweging van R350 per ton. Dis natuurlik verwagting van oor die kort termyn. Ons beweeg dan na FOB-pryse vir geelmielies. En ek wys op die skerm daarso die FOB-pryse vir geelmielies vanaf Brasilië en ook Argentinië. So is natuurlik die twee lande waar ons op die oomblik goedgekeur is om vanaf in te voer. As hulle kyk na die grafieke daarso en is natuurlik pryse oor die laaste 3 jaar, as hulle sien ons is op minimum vlakke vir al twee daardie lande. So internasionaal is die mieliepryse onder geweldige druk en dis klaar van diskonteer om die pryse. Verder sien ons ook dat die sterk rand het ook verdere druk gesit op Safex en die vraag is natuurlik waarheen verder vorentoe. So die nuutste vraag en aanbodsyfers word later in hierdie week bekend gestel en dit is baie belangrik dat mense daar het is meer detail deurgaan volgende week wanneer dit uit is. So in die tussentyd tot daai vraag en aanbodsyfers uit is, gaan kyk ons basies na tegniese analise op geelmielies. Ons kyk dan na geelmielies op Safex en ek wys op die skerm daar sien die Desember 24 geelmielie kontrak. Die sluitingsprys vandag daarso was R4.047 per ton en oor die laaste week is ons omtrent so R150 per ton negatief. So ek skryf hierdie negatiewe beweging toe aan die goedkoop Brasiliaanse koring en dan ook die sterk rand teenoor die dollar. So as mens net kyk op tegniese vlakke, en ons kyk natuurlik op tegniese vlakke soos ek gesê het, soos eers volgende week wanneer die nuutste vraag en aanbodsyfers uitkom. Op 'n tegniese vlak is hierdie kontrak redelik oorverkoop. So dit beteken daar is 'n moontlikheid vir vinnige herstel na die bokant toe. As ons net gaan kyk na grense waar binne hierdie kontrak verhandel, dan kyk ons na 'n moontlike opwaartse beweging oor die kort termyn van R350 'n ton en 'n moontlike afwaartse beweging van omtrent R100 'n ton. So geelmielies op Safex is baie oorverkoop oor die laaste week. Dit maak dit ook natuurlik 'n goeie kandidaat vir die RSI-indikator, as hulle kan onthou van vorige episodes. Die RSI-indikator is 'n indikator wat basies wys of 'n mark oorgekoop is of onderverkoop is. So 'n telling bo 70 sal dan sê dat die mark baie oorgekoop is en 'n telling onder 30 sal sê dat die mark baie oorverkoop is. So die Desember 24 geelmielie kontrak op Safex het op die oomblik 'n RSI-telling daarso van 19.9. So dit is baie laag. So weer eens met geen inligting wat uitkom nie, as ons net kyk na tegniese vlakke, kan ons redelik vinnige herstel sien na die bokant toe. So is natuurlik 'n groot risiko vir die kopers, bietjie minder van 'n risiko vir die verkopers. Vir enige verdere inligting, as julle wil gesels oor Safex, as julle wil gesels oor hoe om die proses aan die gang te sit, kontak my gerus enige tyd. My naam is Nicolas Mouton en my nommer is 083 375 9397. Dankie vir julle tyd. Ek sien julle weer volgende week. Baie dankie Nicolaas. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere, FieldNet by Lindsay en Harant Agri. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.